Goeiemôre julle. Ek staan vanmôre saam met Heinrich en hoor net bietjie hierdie droom en die woord wat die Here vir hom gegee het om te deel. Okay man. Basically droom ek van 'n klomp 'n skare wat die wêreld se goed doen. En daar's een hoofou onder hulle, maar hy's half arrogant. En ek dink hy mok, want hy sê, kyk die groot wolk van getuienis. En niemand wil luister nie. En al wat ek kry is 1 Petrus 2 vers 3. En die Here sê, as julle ten minste gesmaak het dat die Here goedertierend is. O Here, prys die Here. My broer en my suster, wie 'n oor het om te hoor, laat hom hoor wat die Gees van die Here sê. Ek en jy begin by ons. Ons kan nie meer in die wêreld rol nie. Los die dinge wat nie in die hemel kan ingaan nie en deel hierdie met almal. Tot daai kontakpersoon op jou kontaklys wat jy dink of kwaad is oor of nie seker is nie. Deel dit in Jesus naam en onthou, Jesus weet nie hoe om jou nie lief te hê nie.